Yes? Ik heb gewoon een paar sporen om te dood te trappen. Nothing big. Not the lighty. It's the wrong place. It's the wrong time. Shop. Waar is mijn kant? Waar is Diego? Mijn vrouw, ik heb hem samen gevat. Waar aan toe? Ik denk ik is amper los. Ik is los. Hé Boeddha, jij voor mij ook. Jij voor mij ook. Jij voor mij ook. Ja man. Los! Hey! Zijn we mij op jou? Wat doen we ons op pad? Waar is Diego? Waar zijn we mijn kunt gemaakt? Waar is mijn kunt? Maar wat was? Wat moet ik met jou maken? Zij is een probleem. Als die kat moest weg is. Dan is die muis mos baas. Wat moet ik met jou maken? Zie? Frik, vrouw, frik! Nou, gaat hij frikken. Kom, Boeta! Kom! Kom! En waartoe is zij op pad? Praat, Colin! Ik weet om de vraag niet, Mona. Ik weet niet. Mijn vrouwtje, het lang las bij jou werk. Wat ik try sê, Monas, dat is die kossie. Sy nou mo, Pastor. Jy weet wat duidelik hè. Wat was hij? Die plek spook maar so, Pastor. Die goed vir maar so rond.
Ek weet hoe ek dit hier. Wyk, Satan, wyk! At bakit siya parati pasta? This book verstaan Afrikaansie. Verstaan met Chinese. Baie dankie Mona. Ek wil nou herinner oor wat God sê. Do not worry about your life. What you shall eat or what you shall drink. Eet jou dik pasta. En sê groete vir Mila. Ek sal so maak. En sê wat hy. Ek het hom lang laas gesien. Sê jy moet nog weer draai kom maak by die jeug. Hy is vir 'n tyd na sy ouma toe pasta. Jou ma. Is daar nie 'n ander plek wat jy hom na toe kan stuur nie? Wanneer laas het jy met jou ma gepraat? Jy's 'n blessing vir almal. Onthou dit.